Ja, ek glo en ek sal glo. Ja, ek glo. Hier word is waar. Ja, ek glo en ek sal glo. Ja, ek glo. Hier word is waar. Gemeente, ons hoofstuk 8 vanoggend gaan oor barmhartigheid. Dit pas eintlik so baie mooi by ons nagmaalgeleentheid ook vanoggend. Hoofstuk 8 barmhartigheid en ons sleutelvers vanoggend is die volgende, Psalm 82, waaruit ons dan die sleutelvers vanoggend kry. Julle moet reg laat skied aan die mense in nood en aan die weeskind. 'n regverdige uitspraak vir die hulpelose en die behoeftige lewe. Julle moet die mense in nood en die arme bevry, hulle uit die mag van die goddelose red. My Psalm 82 daarvan vers 3 en 4. Ons skrifgedeelte vanoggend kom uit die Nuwe Testament. En ons gaan saam lees vanoggend 'n baie bekende verhaal wat Jesus vertel uit Lukas 10 uit. Die van julle wat saam met my in julle Bybels kan volg, dit is Lukas 10 en ons gaan saam lees daar vanaf vers 23 tot en met vers 37. Baie bekende gedeelte oor die barmhartige Samaritaan. My Bybel is op bladsy 99, dalk van julle wat saam met my kan volg. Vanaf vers 23. Toe draai Jesus om na sy disippels afsonderlik en sê vir hulle: hoe bevoorreg is die oë wat sien wat julle sien. Want ek sê vir julle, baie profete en konings het daarna verlang om te sien wat julle nou sien. En hulle het dit nie gesien nie en om te hoor wat julle nou hoor, en hulle het dit nie gehoor nie. Daar was 'n wetgeleerde wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra: Meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Jesus sê vir hom: wat staan in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar? En hy antwoord: jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag en met jou hele verstand, en jou naaste soos jouself. Jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom. Doen dit en jy sal die lewe verkry. Maar die wetgeleerde wou homself handhaaf, die ou vertaling sê hy wou homself probeer regverdig, en hy vra vir Jesus: en wie is my naaste? Jesus gaan toe nader daarop in deur te sê: toe 'n man eenmaal op pad was na Jerusalem, van Jerusalem af na Jerigo toe, het rowers hom aangeval. Hulle het hom kaal uitgetrek en hom geslaan, dat hy half dood bly lê en toepad gegee. Dit gebeur toe dat daar 'n priester met daardie pad langs kom, en toe hy hom sien, gaan hy ver langs verby. Net so, het daar ook 'n leviet by die plek gekom, en toe hy hom sien, gaan hy ook ver langs verby. Maar die Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom, en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Het na hom toe gegaan en sy wonde met olie en wyn behandel en hulle verbind. Toe het hy hom op sy rydier gehelp en hom na 'n herberg toe geneem en hom daar verder versorg. Die volgende dag haal hy 2 muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê: sorg vir hom. En as jy meer onkoste met hom het, sal ek jou betaal wanneer ek hier langs terugkom. Wie van hierdie 3 is volgens jou die naaste van hom wat onder die rowers verval het? Die wetgeleerde antwoord: die man wat aan hom medelee bewys het. Toe sê Jesus vir hom: gaan en maak jy ook so. Tot sover vanoggend skriflesing, gelukkig. Elkeen wat die woord van die Here hoor, ook hulle lewens ook daarvolgens inrig. Ons sleutelvraag vanoggend is: hoe tree ons op teenoor die armes en die wat verontreg word? Nou as 'n mens hierdie storie van die barmhartige Samaritaan hoor,
En ek sal vanoggend vir jou die vraag vra, met wie in hierdie gelykenis sou jy sê, identifiseer jy die mees? Dan dink ek die meeste van ons sou graag wou antwoord met die barmhartige Samaritaan natuurlijk. Dit is veronderstel om die een te wees met wie ons identifiseer. En toch doen ons dit nie. Ek gebruik die woordjie veronderstel. Ons het onsself nou al lenig betrap, al in die Bybelstudie groepie laaste tyd, wat ons as ons vra moet antwoord, en ons moet 'n antwoord gee, dan gee ons is veronderstel om te doen. En so ook vanoggend is die een met wie ons veronderstel is om te identifiseer, die barmhartige Samaritaan. Maar meeste van die tyd, sou ek sê, identifiseer ek myself miskien 'n bietjie meer met die wetsgeleerde. Die wetsgeleerde wat homself probeer regverdig deur vir Jesus die vraag te vra: wie is my naaste? Wie is my naaste? En eintlik weet hierdie wetgeleerde baie goed wie is sy naaste. Want die wet, die Joodse wet het baie spesifiek uitgestel wie jou naaste is. Maar nou kom hierdie wetgeleerde na Jesus toe, wat hierdie bekende rabbi is, en hy vra vir Jesus hierdie vraag, want hy hoop eintlik maar Jesus sal kom met sal 'n bietjie versagtende omstandighede gee. En dan Jesus vir hom sal sê, ja, ek weet, dis moeilik. Dis moeilik om alle mense as jou naaste te sien. Want daar's dan maar vreeslike mense daar buitekant. Moeilik om almal as jou naaste te sien. So die wetgeleerde hoop, Jesus sal sê, goed, net die mense wat soos jy lyk en klink en praat en optree en die ouens wat in dieselfde kultuurgroep, godsdiens en ras as jy hoor, ja, hulle is jou naaste. Dit klink vir my baie soos ons opmaak, dalk hierdie verhaal baie keer sou wou inkleer. Dat ons ook dalk maar vir Jesus wou sê, Here, ons hoor hierdie verhaal, maar Here, kan ons nie ook maar so 'n bietjie versagtende omstandighede kry? Dis darem baie moeilik vir ons om alle mense as ons naaste te sien. En dan kom Jesus en hy vertel 'n verhaal. Hy kom vertel die verhaal van hierdie barmhartige Samaritaan, en op die einde van die dag moet die wetgeleerde sy eie vraag antwoord. Jy is eintlik so slim om hierdie verhaal op so 'n manier te vertel, dat die wetgeleerde uiteindelik sy eie vraag beantwoord. En die vraag verander op die einde van die dag van, nie meer van wie is my naaste nie, maar eintlik verander die vraag na, vir wie kan ek 'n naaste wees? Verander heeltemal eintlik die prentjie van wie is my naaste? As ek eerder sal begin vra, maar vir wie kan ek 'n naaste wees? Want as ons vandag rondom ons kyk, en ons sien al die nood en probleme en behoefte, armoede rondom ons, dan is dit baie makliker om ons skouers op te trek, hande in die lug te gooi, koppe te skud en op te hou probeer om 'n verskil te probeer maak, want die nood daar buite is oorweldigend, dit is groot. Maar hoor jy vanoggend, ek en jy gaan nie daarmee wegkom nie. Ek en jy as gelowiges is geroep tot baie meer as om net ons hande in die lug, hande op te gooi, skoppe te skud. As gelowiges roep die Here ons om barmhartigheid te bewys, om medelee te betoon,
en om deernis met mense in nood te hê. Dit bring ons dan by 'n sleutelgedagte. Die sleutelgedagte vir oggend is ek glo. Is dit wat ek glo? Ek glo dat God roep alle Christene om deernis, barmhartigheid aan alle mense in nood te betoon. Is dit iets wat ek kan onderskryf? Dat ek dit sê, ek glo dat God roep alle Christene om barmhartigheid en deernis aan mense in nood te betoon. As ons hierdie verhaaltjie lees, dan sien ons eintlik maar 3 verskillende houdings, 3 verskillende gesindhede, wanneer dit kom by mense in nood te help, by te staan, om 'n hand uit te reik, om 'n nood te verlig. En is maar eintlik 3 houdings en gesindhede wat ons maar elke dag by onsself ook sien. Wat ons nou net besluit is met watter een van hierdie 3 sou ons sê identifiseer ek die meeste. Die eerste houding is die van die weggeleerde. Sy houding is, wat's in dit vir my? Wat gaan ek daai kry? As 'n mens mooi kyk na die wetsgeleerdes se vrae, dan vra hy niks van wat kan ek doen om te help bou 'n beter wêreld? Of hy vra nie vir Jesus, wat kan ek doen om myself as mens te verbeter? Hy vra nie, hoe kan ek die Here beter dien, die Here gelukkiger maak? Hy is nie geïnteresseerd nie. Hy is net geïnteresseerd, wat kan ek kry? En al wat hy wil weet is, hoe kan ek dit eenmaal kom? En dan, hy wil eintlik weet, maar wat is op daai toelatingseksamen? Wat hy eintlik vra is, wat is die minste wat ek kan doen? Wat is die minste waarmee ek kan wegkom? Sodat ek daarom kan verseker wees, ek sal die ewige lewe kry. Dalk baie van ons houding ook. Toevallig toe ons nagmaal bedien nou die dag daar by Lofdal, was dit een van die tannies se opmerking toe ons oor iets gepraat het. Mense vra nie, as daar iets op die tafel is van, wat is dit vir my? Wat gaan ek daai kry? Voordat ek vir iemand iets doen, voordat ek vir iemand 'n guns doen, voordat ek uit my pad sal gaan vir iemand of iets, dan maak ek eers die sommetjies in my kop. Wat gaan ek hier kry? Gaan ek dalk later vir die ou 'n guns in ruil weer kan vra? Gaan ek dit van my belasting kan aftrek? Gaan iemand my raak sien? Gaan ek een of ander voordeel daaruit kry? Gaan ek dalk een of ander tyd iets terug? Dis wat baie keer deur ons kop gaan, voordat ons bereid is om te help. Voordat ons bereid is om uit ons pad uit te gaan, vir iemand iets te doen, dan maak ek onbewustelik sommetjies in my kop van, wat is in dit vir my? En baie keer dan maak ons ook, soos hierdie wetgeleerde, ons dink, maar wat is die minste partykeer waarmee ek kan wegkom? Ek weet ek moet iets doen. Ek weet ek moet help. Wat is die minste wat ek kan doen, sodat ek daarmee kan wegkom? Sodat ek daarom gesien kan word, sodat ek bietjie my gewete daarom kan streek, ek het ons nou iets gedoen. Wat is die minste wat ek kan doen? Sien ek myself vanoggend as hierdie wetsgeleerde. Ek sê, wat is in dit vir my? Of is ek miskien vanoggend in die tweede houding, dat ek myself sien in die kerkmense. Onthou die leviete en die priesters van daai tyd, hulle was nou die kerkmense. Sogenaamde kerkmense, maar hulle houding is my probleem nie. En dis tog 'n al groter wordende probleem in ons samelewing vandag, om te sê. My probleem. Om een of ander rede, en daai leviet, en daai priester, wat altyd Jode was, en hulle besluit, maar daai Jood daar, hulle besluit, maar daai Jood wat daar lê, 'n mede-Jood,
is nie waardig dat hulle hom moet help nie. Toe hulle daar verby gestap kom, sê hulle, dis nie my probleem nie. En ons maak baie keer ook so. Wanneer ons besluit, wie is waardig en wie is nie waardig. Ons sal baie keer besluit van, daai persoon is nie waardig genoeg dat ek hulle moet help nie. Ons sal byvoorbeeld in ons koppe redeneer en sê, maar dit is sy eie skuld. Sy eie skuld dat hy in my gemors is, hy moet maar lekker aansikkel. Of ons sal sê, maar sy het dan moeilikheid oor haarself gebring, so laat sy maar sikkel. En so besluit ons, wie is waardig en wie is nie waardig om gehelp te word nie. Doen ons dit nie. Maar wanneer het kom by mense in nood, moet ons miskien van onsself net klaar dink, om te sê, maar wanneer iemand in nood is, moet dit nie gaan oor of iemand waardig is of nie waardig nie. Want dink net as die bordjies net vir 'n oomblik verhang was, en jy was die persoon in nood, en iemand het by jou verbygestap en gesê, maar, en oor jou geoordeel, en gesê, maar, jy is nie waardig. Gaan jy nie help nie. Jy is nie waardig. Dan jy dink wat met ons gebeur, as God na ons moes kyk so, en hy moes na ons sondaar mense so gekyk, dink jy ons sou dit gemaak het, as hy verby ons gestap het, en vir ons gesê het, nie waardig. Het is nie waardig genoeg dat ek my seun vir julle gee om aan 'n kruis te sterf. Woord sê vir ons so duidelik, terwyl ons nog sondaars was, het Jesus sy seun gegee om vir ons aan 'n kruis te sterf. God het ons nie so maklik soos 'n stoffie van jou skouer afgeskit en sê, is nie waardig nie. Alhoewel ons nie waardig was nie. En steeds nie is nie, het God sy seun vir ons gestuur. So daarom miskien moet ons 'n bietjie dink. Wanneer dit kom by nood, dat ons nie mense so sal kategoriseer, wanneer dit kom by nood, dat ons sal dink, jy is waardig en jy is nie waardig. Maar dat ons sal kyk, het jy nood of het jy nie nood nie. En dat ons daarna sal omsien. Die priester en die leviet, hulle was godsdienstige mense, soos ons. En hulle was heel waarskynlik baie toegewy aan die Here. So op 'n godsdienstige professionele vlak was hulle jy kon nie fout vind nie. Maar die hartseer in hulle storie is dat hulle godsdiens het bloot professioneel gebly. Hulle het al daai professionele godsdienstige rituele uitgevoer. Gedoen wat die wet sê. Maar hulle geestelike kennis kon hulle nie toepas op die grondvlak waar mense nood gehad het. Al die kennis in die wêreld kon hy nie toepas. In die 1970s het 'n klompie sielkundiges 'n stukkie navorsing gedoen by die Universiteit van Princeton en hulle het 'n groepie teologiese studente gevat. En hulle het vir hierdie studente gesê hulle moet 'n preek voorberei. Die stuk navorsing se naam was ook die Barmhartigheid Samaritaan navorsing. En hulle het vir hierdie studente gesê hulle moet 'n stuk 'n preek voorberei oor die Barmhartigheid Samaritaan. En dan moet hulle oor die kampus stap na 'n kapel toe aan die ander kant van die kampus en daar gaan hulle dan die preek lewer. En vir van die studente het gesê, maar hulle is laat, hulle moet wikkel, daar gaan mense wees wat daar vir hulle wag. Maar op pad na die kapel toe, soos wat hulle nou oor die kampus sou moes stap, na die kapel toe aan die ander kant, het hierdie klomp sielkundiges 'n akteur gehuur. Want dan op hierdie pad wat hulle moes verbygaan, het hierdie akteur dan nou vermom, het hy toe nou op die grond gelê,
En hy het gekrol van die pyn en gestik en gehoes en was 'n ongelooflike pyn. Nou wat gebeur het, die verstommende ding wat gebeur het, is dat 90% van die studente wat op pad was om 'n preek te gaan lewer oor die barmhartige Samaritaan. Hierdie persoon wat op hulle pad in pyn gekrul het en styf getrek het, geïgnoreer het op pad om hulle preek te gaan gee oor die barmhartige Samaritaan. Soveel so dat party van hulle het selfs letterlik bo oor hom geklim op pad. Hierdie teologiese studente is slegte mense nie. Maar soos meeste van ons, was hulle net totaal en al geself absorbeer. 'n man met epilepsie of 'n ou wat hartaanval kry, was nie op die agenda nie. Nie gepas by waarmee hulle besig was. Hulle was so besorg om goed te doen in die abstrakte. Maar hulle was nie besorg genoeg om goed te doen in die konkrete, daar waar daar onmiddellike nood was. Om so haastig op pad om iets belangrik te gaan doen. Iets so belangrik dat hulle letterlik voor 'n persoon in nood geklim het. Kyk nie baie keer soos ons nie. Ons is so haastig, so baie om te doen. Ons kan nie ons kyk. En as ons dalk sien, nou is iemand in nood, sal ons dit sê, dis nie my probleem. Iemand anders sal. Seker ons nie anders moet kan doen. Om my persoon te help. Die laaste gesindheid is die van die barmhartige Samaritaan. Sy houding is die van, wat kan ek doen met dit? Nou ons het al baie keer vir dit gesê, by die geskiedenis was van Samaritane en Jode, die klomp het mekaar gehaat met 'n passie. En as dit normale omstandighede was, dan sou daai Samaritaan 'n wye draai om haar Jood geloof en andersom. Maar hierdie was nie normale omstandighede. Wat is anders? Hierdie Samaritaan was maar net geprogrammeer. Omdat hy iemand in nood gesien het, nie te gevra het, wie is dit nie? Waar kom hulle vandaan? Maar raak te gesien het, maar hier is nood en iets daarna te doen. Die Grieks sê eintlik so mooi, en sê, in daai Samaritaanse ingewande, in sy binneste, het hy 'n beroering gevoel van, hy moet help. En partykeer kry ons dit toekoms. Kry jy hierdie innerlike gevoel, dat iets gebeur net nie binne jou, dat jy net weet. Kan nie altyd almal help nie, maar partykeer weet jy, vandag moet ek hierdie persoon help. En in alles wat hierdie Samaritaan gedoen het, hy deernis gedemonstreer. En hy was totaal en al onselfsugtig. Hy van hy beseerde persoon en hy sit hom op sy eie donkie en hy vat hom na die naaste herberg toe. Met ander woorde, dit beteken hy moes die res van die pad self loop. Hierdie ou sit nou op sy donkie. Vir die Samaritaan, om daai beseerde Jood te help, was nie maklik nie. Dit het ek ook hierdie week het ons dit oor en oor vir mekaar gesê, veral die laaste 2 weke se hoofstukke. As ons dit regtig gaan toepas, sê ons dit is nie maklik nie. Maar nêrens in die Bybel staan, dit is maklik. Dit kos. En so het dit hierdie Samaritaan ook gekos. Dit het hom moeite gekos, dit het hom tyd gekos, dit het hom geld gekos. Maar hy doen dit. En so ook as jy gaan betrokke raak en gaan wil help,
dit jou kos. Jy moet besluit, gaan nie kan betaal. Dit gaan jou dalk tyd kos. Dit gaan jou dalk 'n bietjie ophou. Dit gaan dalk maak dat jy laat iewers aankom. Dit gaan dalk maak dat jy iets anders moet opsy sit om nou eers hier betrokke te raak. Dit gaan moeite vra. Dit gaan dalk vra dat jy jou moue moet oprol en iets moet doen. Dit gaan dalk aan jou sak raak. Jy gaan dalk geld van my vra. Maar as dit oor my pad kom, vra die Here, sal jy help? Ek vra nie wie is my naaste. Vra vir wie kan ek 'n naaste wees? En die uitdaging is om hierdie selflose gesindheid van hierdie Samaritaan te hê. En Jesus wat dan die verhaal mee afsluit, as hy vir die wetsgeleerde sê, gaan, en dan gaan doen jy ook so. Gaan en gaan doen jy ook so. Dit help nie. Jy weet, dat jy regte ding om te doen. Maar jy doen dit nie. Dit help nie om kopkennis te hê, en om dit met jou mond te kan sê, met jou hart te weet, maar dit nie te doen. Here vra ons moet dit leef. Ons moet dit bewys met ons hande en met ons voete. Ons moet dit leef. En as ons in nood is, as ek in nood is, dan sal ek graag wil hê iemand met my. En as die bordjies verhang is, en ek is in die bevoorregte posisie, dat ek nie nood het nie, mag ek dan die hart hê, die hart van Christus hê, om weer ander in nood te help. En dan, dat ons dit sal doen, met 'n lekker hart, met 'n dankbare hart, nie grom, brom, omdat ons dit moet doen, net so dis waar, en las, nee, maar dit te doen, met 'n lekker hart, omdat ons dit doen, vanuit 'n bevoorregte posisie. Ek wil graag afsluit met die volgende stukkie inspirasie DVD. En ek dink dit spreek van self. Dit wat ons begin nie mee om te sê, maar wat kry ek daaruit? Die video gaan jou vraag.เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้คือ
คือได้แค่ความรู้สึกได้เห็นความสุขได้เข้าใจได้ความรักได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิมในชีวิตคุณอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด Mag ons ook die klein dingetjie wat kies wat ons doen. Mag dit 'n sneeubal effek en die goeie rondom ons en mag ons die liefde ervaar onder mekaar. Amen. Meente ons het nou die voorreg om op tafel van die Here te kom aansit en reeds aan te sit, deel daaraan te hê en elke keer as ons daaraan deel het, dan verkondig ons die woord van ons Here Jesus Christus, maar meer as dit, nie net sy dood nie, ook sy opstanding. Wanneer ons vandag daaraan deel het, dan raak ons elkeen ook die bewus van ons eie tekortkominge, ons eie sondigheid, ons eie lewe, ons eie swakhede, en ons raak 'n oomblik weer eens stil om vir die Here ons sonde te bely en ons afhanklikheid ook van hom. Ook te erken dat dit ook alleen hy is wat ons kan vryspreek van die las van ons skuld en ons sonde. En ek weet dat wanneer ons aan hierdie tafel vanoggend aansit, dan sit ons hier aan ook as gebroke mense, ook as baie stikkende mense wat vanoggend hier is, ook om aansit vandag. Ons omstandighede verskil almal, maar die Here sien ons raak en hy sien ook raak met wat sy hart en wat sy gesindheid jy hier kom aansit vandag. En daarom wil ons sê dat hierdie tafel van die Here is beslis nie vir mense wat nie skuldig voel nie, wat nie sonde het nie, wat sy lewens perfek is en alles in kan en kry het. Die tafel van die Here is juis stikkende mense, gebroke mense, mense wat weet dat hulle die Here nodig het, mense wat weet dat hulle die Here se vergifnis ook in hulle lewe nodig het. En wanneer ons dan vandag van hierdie brood en wyn eet, mag ons elkeen gevul word, ook met 'n diepe dankbaarheid, as ons besef wat 'n barmhartigheid die Here aan elkeen van ons bewys het. En omdat ons sy barmhartigheid in ons lewe ervaar het, mag ons dan op ons beurt weer barmhartig gaan wees daar buite. Terwyl die tafel dan nou in gereedheid gebring word, vra ek dat ons terwyl ons net so bly sit, sal ons sing uit die 253 en ons sing daarvan Strofe 1 en 2 saam. Oh,
so kom ons bid saam. Trouwe Vader wat in die hemel is, dankie vir die voorreg wat ons nou het om te kan deel in hierdie nagmaal, hierdie liefdesmaal, en daaraan te dink, Here, dat U vir ons so lief is, dat U bereid was om die enigste seun vir ons te gestuur het, op die stand van 'n kruis. Op so 'n besondere manier, Here, het U liefde vir ons kom wys, kom demonstreer. Het vul ons met 'n diepe ontzag en 'n dankbaarheid om te weet, dat Here, dat U ons vry gespreek het van ons skuld en ons sonde. Dat as ons vanoggend deel het aan hierdie nagmaal, doen ons dit as vrygebootes, vrygestreektes in Jesus naam. Kinders van U wat nie met 'n sondelas deur die lewe hoef te stap nie. Here, natuurlik bly ons bewus van ons skuld en ons swakheid, ons tekortkominge. Ons weet as ons aan hierdie tafels kom sit, is ons sondaars. Maar ons weet ook dat ons is verloste sondaars. Here, as ons aansit, dalk baie vanoggend met hulle eie seer wat hulle mee worstel en miskien nou selfs worstel en dink, maar is ek waardig om hier te kom aansit? Dit is maar eintlik iets waarmee ons almal worstel, Here. Maar dankie, Here, dat U vanoggend weer vir ons kom sê, weer vir ons kom herinner, dat U het ons as waardig beskou, die oomblik toe U U seun vir ons aan 'n kruis laat sterf. Dankie, Here, dat ons nou weer voorreg mag geniet. Amen. Gemeente, omdat nou met die ware hemelse brood Christus se voete word, moet ons geen verwagting van die brood en die wyn as sodanig koester nie, maar ons in die geloof op Christus Jesus rig wat in die hemel is, waar hy aan ons voorspraak aan die regterhand van sy hemelse Vader vir ons optree, en waarheen die betrokke geloofsartikel ook heen verwys. Dat ons ook nie daarom twyfel nie, dat ons lewe net so werklik deur bemiddeling van die Heilige Gees met Christus se liggaam gevoed en gekoop word, as ons by hierdie gedenkmaaltyd die brood en die wyn eet en dan ook drink. Gemeente, ons praktiese reëling sal wees dat ek en Jimmy om die beurt 'n tafel sal instel. Ons sal nie een groot instelling doen, maar ons wil baie graag elke tafel persoonlik die nagmaal vir daardie tafel instel. By elke tafel is daar dan 'n beker, baie diakens wat ons vandag gaan mooi bystaan. So ons gee geleentheid, ons gaan eers die brood omstuur. Ons vra dat die tafel die brood en die wyn sal omstuur tot op die punt. En eers daar heel onder of heel hoog, dit sal weer terugstuur. So ons gaan die brood eers omstuur en dan die beker. As u verkies om eerder 'n kelkie te neem asseblief die kelkie as die beker verby is. Jy weet dat die donker is, maar die wyn, die ligte vloeistof is die druiwesap. Help af mekaar as die kelkie dalk 'n bietjie ver weg is, vat sommer die hele houertjie en stuur dit maar 'n bietjie aan as die ander mense se arms dalk 'n bietjie te kort is. Maar jy kan net ook vra vir hulp as daar dalk 'n probleem sou wees, dan is daar genoeg diakens wat ook vir julle kan bystaan. Die brood wat ons breek is ons gemeenskap met die liggaam van Christus. En eer daarvan en dink daaraan dat sy liggaam vir ons gebreek is. Beker van danksegging waarvoor ons God dank is ons gemeenskap met die bloed van Christus. Neem, drink daarvan en dink daaraan dat Christus se bloed ook vir jou gesorg is. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van Jesus. Neem eet daarvan en dink daaraan dat Jesus se liggaam
vir ons gebreek het. Die beker van danksegging waarvoor ons God dank is die gemeenskap en die bloed van Jesus. Neem drink daarvan en onthou vir Jesus. Die brood wat ons breek is ons gemeenskap met die liggaam van Christus. Neem eet daarvan en dink daaraan dat Jesus se liggaam vir jou gebreek is. Beker van danksegging is ons gemeenskap met die bloed van Christus. Neem en drink daarvan en dink daaraan dat sy bloed vir jou gestort is. Wanneer die Seun van die mens in sy heerlikheid kom en al sy engele saam met hom, sal hy op sy koninklike troon gaan sit. Al die nasies sal vir hom bymekaar gebring word en hy sal hulle van mekaar skei, soos 'n skaapwagter die skape van die bokke skei. Hy sal die skape aan sy regterkant laat staan en die bokke aan sy linkerkant. Daarop sal die koning vir die aan sy regterkant sê, kom julle, want my Vader het julle geseën. Kom ontvang julle erfenis, die koninkryk wat my Vader reeds van voor die begin van die wêreld af vir julle gereed gemaak het. Want toe ek honger was, het julle vir my kos gegee. Toe ek dors was, het julle vir my iets gegee om te drink. Toe ek 'n hawelose vreemdeling was, het julle my in julle huise ontvang. Toe ek niks gehad het om aan te trek nie, het julle vir my klere gegee. Toe ek siek was, het julle na my omgesien. Toe ek in die tronk was, het julle my opgesoek. Daarop sal die wat God se wil uitgevoer het om antwoord, maar wanneer het ons u dan honger gesien en vir die kos gegee, of dors en vir iets gegee om te drink? En wanneer het ons gesien dat u 'n hawelose vreemdeling was en nie in ons huise ontvang? Of dat u niks gehad het om aan te trek nie en ons het vir u klere gegee? En wanneer het ons u siek gesien of in die tronk en u opgesoek? En die koning sal vir hulle antwoord, ek verseker julle, as julle iets hiervan vir een van my broers of susters gedoen het, selfs al was dit vir die heel eenvoudigste onder hulle, het julle dit vir my gedoen. Dan sal die koning vir die aan sy linkerkant sê, gaan weg van my af, want God het julle vervloek. Gaan na die ewige vuur toe, wat gereed gemaak is vir die duiwel en sy bose engele. Want toe ek honger was, het julle nie vir my kos gegee nie. Toe ek dors was, het julle nie vir my iets gegee om te drink nie. Toe ek 'n hawelose vreemdeling was, het julle my nie in julle huise ontvang nie. Toe ek niks gehad het om aan te trek nie, het julle nie vir my klere gegee nie. En toe ek siek en in die tronk was, het julle nie na my omgesien nie. Daarop sal hulle vra, Here, wanneer het ons u ooit honger, of dors, of haweloos, of sonder klere, of siek, of in die tronk gesien, en nagelaat om u te versorg? Dan sal hy hulle antwoord, ek verseker julle, as julle versuim het, om een van die eenvoudigstes van my broers of susters te help, het julle versuim om my te help. Kom ons sê net dankie. Here, ons wil u loof, ons wil u prys, ons wil nie een van u welwilde vergeet nie. So groot is die afstand tussen die hemel en die aarde, so groot is u liefde vir ons. Soos ver soos wat die ooste en die weste van mekaar is, so ver verwyder u ons oortredinge van ons af. U is 'n barmhartige, liefdevolle, genadige Vader. Dankie Here dat ons u mag ken, so as ons Vader. Dankie vir u liefde vir elkeen van ons, u genade, u trou, en u almal. Dankie vir die voorreg om te kan weet, ons is u kinders. Dankie dat ons kan weet dat ons is barmhartigheid bewys. Mag ons u opdrag om te gaan en net so te maak, mag ons dit gehoorsaam. Mag ons vir onsself afvra, vir Here, vir wie kan ek in ons te wees? Amen.
Ons sing baie mooi gebed en slotdagsang 284, daarvan stukkie 1, 2 en 3. Ontvang dan nou die seën van die Here en bevestig dit met die sin van die Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, gemeenskap in die Heilige Gees, saam met julle elkeen wees en ook bly.